Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Hierdie week kyk ons na les 2, God se sending aan ons, deel 2, vers 7 tot 13 Oktober. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Matteus 28 vers 19. Dit lees soos volg: Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Ek lees weer. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Kom ons open met gebed. Dankie Vader vir nog 'n lieflike dag waarin ons U woord kan studeer en meer kan leer oor U en U sending op aarde. Mag U Gees ons in hierdie les lei vandag asseblief in Jesus se naam. Amen. Ai, wat 'n voorreg dat jy weer vandag by ons kan aansluit. Baie dankie. Ons is vandag by Sondag 8 Oktober en die opskrif is Die Drie-enige God, die oorsprong van sending. Jesus is die vertrekpunt, die middelpunt van die sending van God en die enigste verlosser. Ons lees in Johannes 14 vers 6, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Toch was alles wat Jesus gedoen het vir sy Vader en deur sy Vader. Johannes 4 vers 34 sê, Jesus sê vir hulle, My voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring. In Johannes 5 vers 30, Ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. En dan Johannes 12 vers 45, En wie my aanskou, aanskou hom wat my gestuur het. Hierdie werk van die Vader is reeds aan die Seun gegee, voor die skepping van die aarde. Ons lees in 1 Petrus 1 vers 19 tot 20, maar deur die kostbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is, om julle ontwil. Die Seun is op hierdie aarde gebore as 'n mens, het op die kruis gesterf, die dood oorwin, opgestaan en opgevaar, waar hy die sending in die hemel voortsit. Toe stuur die Vader die Heilige Gees, om die Vader en die Seun se werk hier op aarde voort te sit. Deur die Heilige Gees bemagtig en stuur God dan sy volgelinge om deel van sy sending te wees. Die belofte Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Hierdie sending van God sal nie misluk nie, want dit is die drie-enige God se sending. Die hele Godheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, is by sielredding betrokke. Waarom is hierdie gedagte so vertroostend? Gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor baie graag van jou. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir u betrokkenheid en van u Seun en die Heilige Gees wat by die plan van verlossing betrokke is, van die skepping tot die geboorte, lewe en opstanding van Jesus, was U drie-enige God betrokke, so ook met elkeen van ons, om ons toe te rus vir U sending en voor te berei vir Jesus se spoedige wederkoms. Help my Here asseblief, dat ek 'n getroue sendeling vir U sal wees, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel is vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.